Ons het die neiging om baie keer ons kom tot bekering. Ons aanvaar die Here en dan raak ons besig. En ek het dit gister genoem, die Here het al vir my vele kere uitgewys. My kind, jy is besig met my dinge, maar jy is nie besig met my wat in beheer is van die dinge nie. En mag vanoggend se boodskap regtig ons realign dat ons besig is met God, die God van die dinge, die Here van die dinge, en nie net met sy dinge besig is die heeltyd oralste nie. Baie gelowiges spring met 'n wille sprong weg en wil dinge doen. En dink dit is hulle versekering van hulle salvation, van hulle verlossing. Dat as hulle besig is met baie dinge, dan gaan God hulle raak sien en dan is hulle plekkie in die hemel is definitief versekering geboek. Maar vanoggend wil ek vir jou sê, die vrug kom nie van klomp dinge doen en groot effort nie. Dit kom van om 'n tyd te spandeer saam met Christus.